Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk hier in Spreuke 21 vanaf vers 9 af vandag. Nou wat is die wysheid wat Salomo ons leer? Hierdie is nogal 'n interessante een. Hy sê dit is beter om op die hoek van 'n platdak te bly as binne in 'n huis saam met 'n vrou wat oor alles stry. Nou ek dink Salomo het 1000 vroue gehad, so hulle kon lekker sy ore van sy kop af praat. Kom ons verander en ons haal die geslag uit die ding uit. Ek dink wat hy hier meer oor praat, beginsels, is iets van, as daar altyd 'n gestryery is, dan is die lewe nie lekker nie. By die werksplek en verhoudings, vriendekringe, tussen kinders, noem het enige plek in die wêreld, as daar die heeltyd 'n gestryery is, ek wil sê, 'n sinnelose gekeffery is net oor nye, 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 is nie lekker nie. Dit breek verhoudings. En hier is die woorde vir my. Sit 'n spieël op en kyk. Is ek besig om te moun van die oggend tot die aand? Stap ek in die huis in en ek moun met die kinders, ek moun oor die tas, ek moun oor die klere, ek moun. Is nie lekker nie. Stap ek by die werk en ek moun sinneloos en ek wil stry oor elke punt en ek wil 'n hofsaak maak oor die kleinste goedjies. Hy sê, ons wil so ver wegkom daarvan as wat 'n mens kan. So, kyk na jou eie gedrag. As jy oral besig om stryery of fightery of 'n gepiekery of wat ook al los te maak, maak jy besluit, ek gaan ophou daarmee. En dan aan die ander kant, as jy in so 'n wêreld is, waar dit die hele tyd gebeur, Salomo sê vir my, hy kan verstaan, jy wil 'n breek maak, jy wil wegkom daarvan. Want is nie lekker om van die oggend, middag en aand die hele tyd onder 'n gestryery te wees nie. Kom ons soek vrede, kom ons leef in vrede, kom ons leef in liefde met mekaar. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons in ons land. Die heeltyd gestryery oor reg en verkeerd, oor die verlede. Help ons in besighede. Help ons in huwelik. Help ons in gesinne, Here. Waar daar die heeltyd 'n gestryery en 'n bekleierery kan wees. Laat ons die keuse maak, ek gaan ophou. Dit vat 2 om te beklei, dit vat 2 om te stry. Ek gaan ophou. Ek soek vrede, ek soek liefde. Here, help ons daarmee. Versprei liefde in ons land. Versprei liefde in ons huwelike en gesinne. Dat die saad van liefde in ons lewens groei. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi na ons eredienste toe. Jy kan het stream, jy kan het kyk op ons app, op ons website, op Facebook, en al die plekke. Geniet ons eredienste saam. So ook op TV, SABC 2:30, geniet het saam met ons. Goed gaan, sien jy weer.